Welkom by ons lesing oor regering en politiek. Vandag gaan ons die oorsprong en evolusie van gesaghebbende heerskappy ondersoek. Autoritatiewe regimes word gekenmerk deur gesentraliseerde mag, beperkte politieke vryhede en streng beheer oor die samelewing. Autokrasie is 'n regime waar 'n enkele individu absolute mag besit. Voorbeelde sluit in absolute monargieë en diktatorskappe. Oligargie behels die heerskappy deur 'n klein groepie elites wat politieke mag beheer. Voorbeelde is aristokrasie en militêre juntas. Theokrasie is 'n stelsel waar godsdienstige leiers of instellings die samelewing regeer op grond van godsdienstige wetgewing. Iran en Vatikaanstad is voorbeelde. Totalitarisme is 'n uiterste vorm van autoritarisme met totale beheer oor alle aspekte van die openbare en private lewe, soos Nazi-Duitsland en die Stalinistiese Sowjetunie. Kortom, gesaghebbende regimes soos autokrasie, oligargie, theokrasie en totalitarisme sentraliseer mag en beperk politieke vryhede. Dankie dat u by hierdie lesing aangesluit het. Om hierdie regimetipes te verstaan, help ons om die kompleksiteite van politieke mag te begryp en bestuur.